Goeiemôre, dit is Dinsdag die 1 April. Vanoggend Lukas 15 vers 4 tot 6. Lukas 15 begin met drie gelykenisse van 'n God wat soek. Vers 3 begin ons toe Jesus vir hulle hierdie gelykenis vertel. Wie van julle wat 100 skape het en hy verloor een van hulle, laat hy die 99 in die woestyn agter en gaan agter die verlore een aan totdat hy hom kry nie. En as hy hom gekry het, tel hy hom op met blydskap op sy skouers en gaan huis toe, roep sy vriende en bure bymekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap wat verlore was, weer gekry. Ek sê vir julle, so sal daar in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer het, eerder as oor die 99 regverdiges wat nie nodig het om tot bekering te kom nie. Jesus vertel vir ons in hierdie gelykenisse van 'n God wat soek, 'n God wat moeite doen om by verlore mense uit te kom. Ons het 'n Afrikaanse uitdrukking wat sê 'n belhamel. Nou, dis uiteindelik 'n skaap wat aanhoudend wegloop en droog maak. En dan sit hulle vir hom 'n klok om sy nek wat makliker is om hom te kry. So as hy loop, dan lui die klok en dan hoor jy hom, veral as hy weggeloop het. Dan sê hy 'n belhamel. Die wonderlike is dat God selfs agter belhamels aangaan. Dat Jesus ook vir belhamels gesterf het. Dat God ook moeite doen vir mense wat selfs herhaaldelik wegloop van hom af. Ons aanbid 'n God met 'n oop hart, met oop arms, met oop genade vir mense. En hy stuur ons wat syne is, daai 99 wat dalk by mekaar is, om ook so oop te wees vir ander mense, om ander te gaan soek en deel te maak. En wanneer ek die verlore een is wat teruggekom het, dan is ek ook deel van die groep wat ander nou kan soek en met oop arms ontvang en sê, kom ons wees bly oor elkeen wat inkom. Here, dankie dat ons in u genade kan deel, dat ons in hierdie gelykenis opnuut kan besef, u is 'n God wat omgee, ja, selfs al maak ons as mense droog. Mag die 99 ook so bly wees oor die een wat terugkom, soos wat u is. Here, dankie dat ons elkeen onverdiend u genade kan ontvang. Dat ons ons nood en ons vrese, ons angs, Here, ook ons blydskap met u kan deel. Weet dat u ons lewens ken, dat u op ons lewenspad vir ons voorsien en vir ons vashou. Mag ons as geloofsgemeenskap ook so mekaar dra, tot eer van u naam. In Jesus Christus se naam. Amen.